Ons sluit net die oë. Here, baie dankie vir nog 'n dag tot ons lewens. Here, dankie dat ons weet dat U in beheer is. Heilige Gees, my gebed is nou dat U met elkeen van ons sal wees. Here, dat U in elke een van ons harte sal werk. Here, laat ons sal besef dat sonder U ons absoluut niks is nie. Here, dat daar by elkeen van ons 'n taak is. Here, 'n taak is om mense na U toe te bring. Here, laat ons weer die nasie sal terugkeer na U toe. Seën volgens se diens. Dit is my gebed in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Wel, weer eens baie welkom by vandag se diens. Ek het laasweek met julle gedeel oor die onderwerp gehoorsaamheid. En ek het gevra of ek en jy regtig God gehoorsaam. En ek het gedeel wat die betekenis van gehoorsaamheid is. En volgens Google sê dit is om bereid te wees om te doen wat van jou gevra word. En Jesus kom en sê vir ons dat ons moet luister en dat ons moet doen. En ek het gevra dat as ek en jy weet van wat gehoorsaamheid is, hoekom doen ons nie wat God se woord vir ons sê nie? Hoekom nie? Jy sien, ek het 2 punte genoem waarop ons moet fokus, en dit is luister en doen. En die woord praat van luister. En die woord sê ook vir ons dat wanneer ons nederig is, sal ons luister. En ek het ook genoem dat ons met selective hearing sit. En ek het dit weer eens net besef, hierdie week by die huis, dat ons met selective hearing sit en we sitting with selective speaking. Jy sien, selective speaking is ook daardie gedeelte waar ek weet wat iets verkeerd is en ek wil dit nie sê nie. Want as ek gaan opstaan, wat gaan met my gebeur? Wat gaan die mense van my dink? Jy sien, maar ons moet luister, maar ons kies wat ons wil hoor. Jakobus sê vir ons in Jakobus 1:22 tot 23, dit was laasweek se stel, julle moet mense word wat doen wat die woord sê. Moet dit nie net aanhoor nie, dan bedrieg julle julleself. Julle sal saamstem. As jy altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat dit sê nie, is dit net so goed of jy kyk na jou gesig in die spieël, sonder om iets aan jou voorkoms te doen. En ek het genoem, ons staan elke dag. Elke dag staan ek en jy en ons kyk in 'n spieël vas. As jy jou hare moet kam. Bibab, as jy jou baard moet kam. As jy tande borsel. Elke dag kyk ons onsself in die spieël. Maar as ek en jy net onsself in die spieël kyk en ons doen nie iets daaromtrent nie, where we gonna come out? En ek het ook gesê dat baie van ons Sondag na Sondag kerk toe kom. Ons hoor wat sê die woord, maar ons pas dit nie toe in ons lewens nie. Ons pas dit nie toe nie. En ek het afgesluit waar ek elke persoon wie in die diens was gevra het om hulle hande op te steek en te sê dat van vandag af dat ek en jy commit om te luister en te doen wat God se woord vir ons sê. En daar was nie een wat Sondag hier was wat nie hulle hande opgesteek het nie. En ek het selfs WhatsApp boodskappe gekry van mense wat dit gekyk het op YouTube en WhatsApp en Facebook en al daai wat gesê het, pastor, ek en my man het gekommit. Ons het ons hande omhoog gesê, ons het commit. En ek wil vanoggend vir julle vra, hoe was julle week gewees met die commitment? Was dit maklik gewees? Nee, Derek, dit was definitief nie maklik nie. Jy sien nêrens in God se woord sê dat dit gaan maklik wees nie, maar ek en jy moet deurdruk. Ek en jy moet daardie houding begin kry, laat ons sal deurdruk. Wel, vandag wil ek deel oor 'n onderwerp, hoekom entitlement vernietigend is vir ons as Christen. En entitlement is aanspraak maak. In Engels praat ons van die woord entitlement. En hierdie woord sê baie vir ons. In Afrikaans praat ons van aanspraak maak. Sal julle met my saamstem dat ons baie keer aanspraak maak op sekere dinge?
Ek en jy maak aanspraak op sekere dinge. Ek voel dat ek geregtig is om dit te hê, om dit te sê. Is dit nie waar nie? It's my right. Come on people. Ek weet ons is nie so baie vanoggend hier nie. Maar is my reg om ons uit te praat. Dis my reg om iets te hê. So kom ons kyk gou wat sê Google is die betekenis van entitlement. Dit sê a belief that one is deserving of or entitled to certain privileges of the fact of having a right to something. So julle sal sien dat dit sê dat ek glo dat ek iets of die reg het om iets te besit of sekere voorregte het. Dis wat dit beteken. Ek het die reg op sekere voorregte. Ek het die reg om iets te besit. Nou kom ons draai dit om. Kom ons gaan weg van Google en ons gaan kyk wat sê God se woord vir ons in Psalm 73 vers 1 tot 3 en die 53. 'n Psalm van Asaf. Waarlik, God is goed vir Israel, vir die wat rein van hart is. Maar wat my aangaan, my voete het amper gestruikel. My voetstappe het byna uitgegly, want ek was afgunstig op die onsinniges, toe ek die voorspoed van die goddelose mense gesien het. Wel, wie was Asaf? Asaf was 'n Lewiet wie koning Dawid aangestel het as die chief musikant, die main peanut, die groot musikant. En hy was die aanbiddingsleier van Israel gewees. Julle sien, wanneer ons kyk na hierdie gedeelte in Psalm 73, bedoel Asaf nie dat hierdie val, hy bedoel dit metafories. Hy was wanhoopig, hy was angstig, en hy was op die punt van ongeloof. En dit wat hom daarna toe gedryf het, was 'n issue oor toekenning. Hoor mooi, dit was 'n issue oor toekenning. Asaf het nie gesukkel met die vraag, hoekom gebeur slegte dinge met goeie mense nie? Hy het nie gesukkel daarmee nie. Nee, hy het gesukkel met die vraag, hoekom gebeur daar goeie dinge met slegte mense? En kan ek vandag vra, is ek en jy nie ook so nie? En na regte het hy gesukkel met die woord entitlement. En kan ek eerder vanoggend daardie woord gebruik, want well, yeah, man. Dit sê dit net beter vir my. Entitlement. Julle sien, Asaf het gesê in vers 3, ek was afgunstig op die onsinniges, toe ek die voorspoed van die goddelose mense sien. En ek weet, hier's baie, ek het dit ook al gevra, maar Brett, daardie mense, hulle stap nie 'n pad met die Here nie, but they got everything, hulle het alles, hulle het die mooiste huis, hulle het die mooiste voertuie, hulle het genoeg geld, is dit nie waar nie? Ons kyk dit so en ons sien dit so. Jy sien, dit was nie net 'n hipotetiese stelling nie. Asaf het gevoel dat, hoekom kry die goddeloses alles, maar hy wat reg lewe kry dit nie. En ek weet, ek en jy het ook daardie vraag. En ek weet dat ek en jy ook voel, soos Asaf gevoel het. En ek en jy kyk ook om en ons sien mense wat dinge kry. En dan begin ek en jy vergelyk. Maar hoe kan Piet, en ekskuus, ek het net name gevat, asseblief, don't get angry. Maar hoe kan Piet dit kry en ek kry dit nie? Hoekom kry Koos dit? Hy stap dan nie eers 'n pad saam met die Here nie. En ek wie die nou pad stap, wat die pad stap saam met die Here, ek kry dit nie. Ek het teëspoed. Bibab, ek kyk daar na jou kant toe, ek het, as julle kan onthou en ek het dit nie geskryf nie, Bibab het ons laasweek gesê, sy bike se radiator en hy moes stop, al die dinge, en toe ons by die huis stop, toe bel hy my, toe sit hy my op video call. Weet julle wat het gebeur? Sy hele voorband het daar 'n stuk van die band, 'n stuk van die rubber afgekom. En sy eerste woorde was, dankie Here dat ek leef.
En ek sê nie hy het dit gesê nie, en ek sê nie hy het dit gedink nie, maar ek sou gedink het, but why does this happen to me? Ek stap 'n pad saam met die Here, ek doen nie dinge reg, hoekom gebeur dit met my? Hoekom gebeur dit nie met Piet nie? Hoekom gebeur dit nie met Koos nie? Is dit nie waar nie? Ek wil 4 redes vanoggend noem, hoekom entitlement vernietigend is. En die eerste een is, entitlement is 'n ontkenning van die waarheid. Hoor mooi, entitlement is 'n ontkenning van die waarheid. Wanneer ek en jy 'n bietjie dink, wil ek en jy nie regtig hê wat ons toekom nie. Dink 'n bietjie mooi. Dink 'n bietjie mooi, ek het die heavy woorde gebruik. Wanneer ek en jy dink, wil ek en jy nie regtig hê wat my en jou toekom nie. Maar Brett, hoekom sê jy dit? Wel, as ek en jy claim om te hê wat ons toekom, is ek en jy besig om onsself te verraai. Want ek en jy het nie ten volle begryp wat die werklikheid van ons sonde op die mens se hart het nie. Ek het hier geskryf, kan ek dit sê? As ek en jy regtig besef wat ek en jy verdien, is dit dat ek en jy die hel verdien. Hoor mooi, ek kyk julle in die oë. Ek en jy verdien die hel, want ek en jy sondig elke liewe dag. My gedagtes dink die verkeerde dinge. Julle sien, dit is die betaling wat ek en jy veronderstel is om te kry vir ons sonde. Dis wat God se woord vir ons sê. Dis wat God se woord vir ons sê. Vir ons oortredings teenoor die heilige God. En dank die Here dat ek en jy nie kry wat ons toekom nie. Julle sien, om te leef met 'n gevoel van entitlement is om te leef buite die lig van God se waarheid. Hoor mooi, om te leef met 'n gevoel van entitlement is om te leef buite die lig van God se waarheid. As ek en jy kom en sê, we are entitled to that, we are wrong, because actually we should be in hell. We are going to hell. Die tweede punt. Entitlement is vernietigend in dat dit ons beroof van dankbaarheid. Julle sien, dankbaarheid moet 'n leefwyse wees vir ons as Christene. Ons moet nie die mense wees wie so nou en dan dankie sê nie. Jy sien, sekere mense met entitlement dink dat dit hulle toekom. Ek het vanoggend wakker geword, 'n nuwe dag. Yes, I'm entitled to that. Dit gaan gebeur. Julle sien, ons moet dankbaar wees in die Here. Want God se woord sê vir ons in Filippense 4 vers 4 in die NLV, wees altyd bly, omdat julle weet dat julle aan die Here behoort. Ek sê dit weer, wees bly. Amen. My boetie, my sussie, ek en jy behoort aan die Here. That is why we are not going to hell. That is why. That is why. Julle sien, wanneer ek en jy leef met dankbaarheid, leef ek en jy ook met nederigheid. Hoor mooi, wanneer ek en jy dankbaar is ek en jy nederig. Ons is nie grootpraterig nie. Daai man daar agter kon dood gewees het, hy het gekom met nederigheid, dankie Here dat ek leef. Ek weet baie keer spot ons, ja, hierdie fiets, daai fiets, hierdie een so, daai een so. Maar ons is dankbaar. Ons is dankbaar en ons is nederig. Julle sien, om te leef in dankbaarheid en nederigheid is die teenoorgestelde van entitlement. Waar entitlement kom sê en dis my reg. Sê nederigheid en dankbaarheid, nee, ek het nie die reg nie, maar dankie Here dat U my seën. Amen. Dankie Here dat ek 'n dak oor my kop het. Ja, maar ek werk, ek verdien geld. Ek kan mos my huis koop. Dis nie die Here nie. Wrong, my brother and sister. Wrong. There you going to entitlement. It's by God's grace that you have a work.
It's by God's grace that we can have a house, that we can have a roof over our head. Amen? Julle sien, wanneer ek en jy iets ontvang, erken ons dat dit afkomstig is van iemand anders se genade en vrygewigheid of ruimhartigheid. Julle sien, wanneer ek en jy leef met 'n sin van entitlement, is dit onmoontlik dat ons kan leef met 'n sin van dankbaarheid. As ek en jy leef met 'n sin van entitlement, is dit onmoontlik dat ek en jy kan leef met 'n sin van dankbaarheid. Jy sien, want dan glo ek en jy, I am entitled to that. My boetie en my sussie, die kleinste dingetjies, moet ek en jy voor dankbaar wees. Die kleinste dingetjies. Dankie Here dat ons 'n perseel het, sodat ons kan woorddeel. Dankie Here, al is dit koud, ons is hierso. Dankie Here dat ek 'n baadjie het. Dankie Here dat ek 'n hemp het. Amen. Jy sien, as ek en jy entitled is, dan verwag ek en jy altyd meer. Die derde een, entitlement vernietig ons verhoudings. Paulus het in Romeine 12 'n lys van opdragte geskryf. In Romeine 12:15 in die Boodskapbybel sê vir ons: lag en vier fees saam met elkeen wat bly is. Huil saam met elkeen wat hartseer is. En vir die een met entitlement is dit baie moeilik om daardie twee dinge te doen. Hoekom sê jy so, Brett? Wel, julle sien, vir 'n persoon met entitlement is dit moeilik om saam met iemand anders te lag. Want as ek entitled is, dan sê ek nee, ek wil hê wat jy het. Jy kan nie net lag nie. Ek moet ook lag. Ek wil ook dit hê. Jy sal dan glo dat jy eintlik moet hê wat die ander persoon het. Net so is dit om saam met iemand te huil wie hartseer is. Julle sien, met entitlement gaan ek en jy dink dat die persoon hartseer moet wees, dat dit daardie persoon se skuld is, as daardie persoon huil. Ek judge daardie persoon en my gedagtes en denke is dat daardie persoon dit verdien. Kan ons eerlik wees met mekaar vanoggend? Kan ons? Julle het my laasweek 'n commitment gegee. Kan ons eerlik wees met mekaar vanoggend? Hoeveel keer het jy gevoel dat wanneer sekere mense deur sekere goed gegaan het, dat jy gesê het, hulle verdien dit? Dis hulle skuld. Come on, almal. Hulle verdien dit. Julle sien, in daardie situasies, laat ek toe dat entitlement oorvat by my. Ek besef nie altyd waardeur daai mense gegaan het nie. Hoekom het hulle gedoen wat hulle gedoen het? So hoekom moet ek saam met jou huil? Hoekom moet ek saam met jou? Jy het jouself in daardie paadjie, jy het jouself daarin gesit. Is dit nie waar nie? So entitlement sê, hoekom moet ek dan saam met hulle hartseer wees? But we don't know what their circumstances were. Die vierde een en die laaste een. Entitlement is vernietigend omdat dit ons in die plek van God plaas. Wanneer ek en jy kyk hoe porsies uitgedeel word en ons sit in judgment daaroor, wat ek en jy eintlik doen, en dit mag baie subtiel wees, vra ons na die wysheid van God. But God, why are you giving that person more than what you are giving me? God, why are you giving that person more than what Ernest is supposed to have? Sien julle waartoe gaan ons? Ons sê met ons houdings dat ons baie beter weet as die Here. En ons weet presies hoe daardie porsies verdeel moet word. Is dit nie waar nie? Of is dit nou net ek wat vanoggend voor julle staan wat daaraan gedink het? You understand? Ons is met ander woorde meer wys, meer regverdig en meer billik as God. As ek en jy entitlement het. Julle sien, en wanneer ons na al hierdie dinge kyk,
kom ons agter hoekom Asaf gesê het dat sy voete amper gestruikel het. En dit is slegs deur die Here se genade dat hy nie gestruikel het nie. So wat is die oplossing? Dit was nie dat hy meer geld gemaak het, of dat hy mooier goed gekry het nie. Hy het ook nie gesien dat die goddelose beroof is van hul gesondheid of eiendom nie. Die oplossing het net gekom toe Asaf besef het, dat God in beheer is. My boetie en my sussie, ek en jy moet besef dat God in beheer is. God is in beheer. Even though sometimes we don't like it, God stays in control. God stays in control. Ons sien, en toe Asaf nader aan God beweeg het, het hy gesien dat God groter is as hy. Are we prepared? Is ek en jy bereid om nader aan God te beweeg? Ja. Ek sien baie hoopte wat sê yes. Maar weer eens my boetie en my sussie, as ek en jy nader aan God beweeg, then we are not, then we will not have a word of entitlement. En dan kan ons definitief nie gaan en sê, maar hoekom? God always knows best. Amen? En as ek en jy 'n paadjie stap saam met die Here, dan sal ons anders te optree. En ons sal nie die vraag vra, maar hoekom nie? Maar ons sal die antwoord gee, God knows best. Amen? Julle sien God wat die groter prentjie raak sien, en God wat weet hoe my en jou toekoms lyk. God weet dat elkeen van ons eendag voor sy judgment seat gaan staan. Almal. Al kry die goddeloses wat hulle kry. It's not mine, your problem. Moenie laat die goddeloses my en jou weerhou van God se koninkryk nie. We are all going to stand in front of God's judgment seat. All of us. All of us. Julle sien, wanneer ek en jy ewigheid aanvaar as 'n werklikheid, plaas ek en jy minder pressure in die belangrikheid wat besig is om ons te gebeur. Asaf het gesien dat almal voor God gaan staan, selfs die goddeloses. Asaf het die belangrikheid gevind wat ek en jy moet vind om entitlement eens en vir altyd uit ons lewens uit te kry, en dit is God. And only with God we will get entitlement out of our lives. God is my en jou porsie. Psalm 73 vers 25 tot 26 in die 53 sê vir ons: Wie het ek buiten U in die hemel? Buiten U begeer ek ook niks op die aarde nie. Al beswyk my vlees en my hart. God is die rots van my hart en my deel tot in ewigheid. Amen. Voor ek afsluit, ek het al 'n paar begrafnisse gehou. En nêrens het ek gesien dat die begrafnis companies opdaag met 'n sleepwaandjie. Ja, hulle mag miskien 'n sleepwaandjie gehad het om 'n gazebo op te sit of so iets, maar die persoon wat in die kus lê, het hulle nie opgedaag met 'n sleepwaandjie nie. My boetie en my sussie, ek en jy kan niks saam met ons vat nie. Gister toe ons my ma se as in die nissie gaan sit het by die Methodiste kerk in Kroonstad, het ek weer eens vir almal gesê, en julle weet dat ek het dit voor julle gesê, wat ek gepraat het oor, het jy jou hart vir die Here gegee? En ek het daai Sondag, ek het 'n kommitment gemaak. En ek het daai Sondagmiddag het ek gegaan na daai preek, en ek het my pa en my ma in die oë gekyk, en hulle albei gevra, as julle saak reg met die Here? En hulle albei het vir my gesê, yes. Why are you worried? To say, I'm not worried, I need to know. Is your life right? En gister kan ek met eerlikheid sê, dat ek weet waar my ma is. Verstaan julle?
Moenie laat entitlement ons uit die hemel uithou nie. Ek wil graag afsluit met die volgende. Entitlement is verban wanneer ek en jy besef, God is my en jou porsie. En hoor mooi, ek sê dit met alle respek. God is more than the H2 that I want. God is more than the nice house I want. God is more than a beautiful church building that I want for us. God is more. En wanneer ek dit besef, skuif ek en jy entitlement een kant. Dink net 'n bietjie hieraan. Hoe uitputtend dit is om te leef met entitlement. Het julle aan daaraan gedink? Dit maak jou moeg, rassie. Dit maak jou moeg, want jou oë scan net daar die hele tyd. Baie van julle was gister op Ernest hulle se Joel. Baie van julle loop rond en sê, het jy gesien daai ou se bike? Waar kry hy? Het jy gesien daai ou se bike? Of het jy dit gesien? Of het jy dit gesien? Dit maak jou moeg, man. Dit maak jou moeg. Jy sien, jy evalueer konstant ander mense. Die hele tyd evalueer jy ander mense, where you could have put your focus on God. Here, dankie dat ek maar my stofdonkie het. Here, dankie, Hans het vanoggend gevra, is die gym nie okay? Ja, hy is okay. Here, dankie dat ons die gym nie het. Dan mag miskien 'n Mustang hier om die draai staan, of 'n Harley of so iets, of daai, you understand. Maar Here, dankie wat ek het. Jy sien, jy is altyd ontevrede met wie en wat jy het. Praat ek die waarheid? Trap ek op tone vanoggend? You see, I don't know why. I don't know why God gives me the instruction to bring these difficult words. Maar ek weet hoekom. Ek weet dit, want God praat met my. God praat met my. Jy sien, wanneer ek en jy ontevrede is met wie en wat ek het, is dit onmoontlik om myself te geniet. En kan ek eerlik wees met jou? Die dag toe ek my hart vir die Here gegee het, I can still enjoy myself. Amen. I can still enjoy myself. Ek en jy moet net besef wat Jesus vir my en jou gekoop het op die kruis. Jesus het nie vir ons geld, krag of materiële blessings gekoop nie. Hy het nie. Jesus het vir ons soveel beter gekoop en dit is God se porsie vir my en jou. Jesus het vir my en jou ewigheidslewe gegee. Die keuse bly myne en joune. En ek en jy kan rus in God se porsie, wanneer ek en jy besef dat daar eintlik niks anders is nie. Daar is net Jesus. That's all. That's all. Am I entitled to Jesus? No. It's by God's grace that Jesus was given to us. Amen. Was dit hard geweest? Ja, it's difficult. It's hard. It's hard. Maar ek hoop dat elkeen van ons vandag sal verstaan wat entitlement, aanspraak maak, beteken. Nou dit 'n woord is en 'n leefwyse wat God glad nie by sy kinders wil hê nie. Amen. Kom sluit net die oor. Here, baie dankie vir die woord. Here, vanoggend kom ek en staan voor U en vir hierdie hele gemeente, Here. Kom ek en ek vra verskoning. Here, jammer dat ons altyd entitled voel. Jammer dat ons altyd dink dat ons beter moet hê, of dat ons altyd mense moet evalueer, of anders te kyk na mense. Here, my gebed is dat U met elkeen van ons sal wees. Here, laat ons sal besef dat sonder U ons absoluut niks is nie. Here, dat U vir elkeen van ons so lief was, dat U Jesus aan 'n kruis laat sterf het vir ons. Lord, not that because we are entitled to that, maar Here, slegs deur U genade. En dankie dat U vir elkeen van ons so lief is. Wees met elkeen van ons. Help ons. Here, waar ons sal gaan na 'n ding toe, dat ons sal sien, Lord, that is not the right road.
Here, laat U genoeg is. Dat elkeen van ons sal besef, dat U genoeg is vir ons. Dit is my gebed in die wonderlike naam van Jesus. Ek wil graag hê dat ons saam nagmaal gaan gebruik, en in 1 Korintiërs 11, van vers 23 sê die woord: Ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem. En nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê: Dit is my liggaam, dit is vir julle. Gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê: Hierdie beker is die nuwe verbond, wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Julle sien my boeta en my sissa, that is what God wanted for us. En dit is hoe lief God elkeen van ons het. Dat Jesus aan 'n kruis gesterf het. Nie sodat ek en jy besittings kan hê nie, maar sodat ek en jy God kan hê. Wanneer ons saam nagmaal gaan gebruik, en gaan vra dat jy vorentoe kom en jou kelkie kry, daar waar jy is, dat jy sal besef, I don't know what's going on in your life. I don't know, ek weet nie waardeur jy gaan nie. Ek weet nie waar jy entitled gevoel het nie. Maar laat dit, wat jou weggehou het van die Here, laat jy dit vanoggend by Jesus se voete kom plaas. En sê, Here, vergewe my. Because God is faithful. Die Here sê, vra en ek sal vergewe. Vra en ek sal gee. As jy vir vergifnis vra, God sal vergewe. Amen. Ek gaan vra dat julle net die nagmaal daan. Baie dankie. Dankie julle.